Hallo, my naam is Helene Trieter en ek speel die rol van Ronel. En ek is André Stols en ek is Willem, Dominee Willem. Ek dink die rol is my baie uitdagend omdat ek gewoonlik nogal baie sterk karakterrolle speel. Ek sal 'n bedonderde ou tannie wees. Ronel is baie, sy is baie sag, sy is baie lief vir seun, sy wil mense nie ontstel nie. En vir my, miskien omdat ek 'n ou ham actress is, is dit vir my makliker om as ek 'n limp of 'n lisp of 'n ietsie het waarna ek kan vashou. Nou is dit 'n volronde karakter wat jy moet weergee, maar sonder tricks. So dit was my nogal 'n uitdaging. Ek dink op 'n manier is hierdie vir my nogal 'n uitdaging, want ek word baie gecast as 'n dominee. En nog nooit is gecast as 'n dominee wat 'n liefdes objek het. En om Helene Trieter as 'n liefdesobjek te hê, is nogal 'n lekker ding, so dit maak het vir my makliker. Maar ek dink ook om bietjie weg te kom van die stereotype dominee. Ons verhouding is, dit is aan die beginstadium, ons het nog nie regtig begin skiet nie, so wat die chemie tussen die twee gaan wees, weet ons nou nog nie, maar sover ek kan onthou, is dit altyd lekker. Nog goed. Nee, is klaar lekker. Is klaar baie lekker, ja. Is die eerste keer voor die camera saam, ek en sy. Dis reg. Is waar. Ja. Ons het een paar jaar terug het ons Shakespeare gedoen, wat ons een couple was. Ja, op die verhoog. Op die verhoog, ja. En dis nou die eerste keer. Ja, daai was nie saam met Helen Murray nie. Nee. Die vorige een was nie. Kom kyk gerus na die troue wat ons vandag skiet op 12 februari en ons skiet in die Torenkerk in Paarl. En asseblief, ja, kom kyk hierdie film vir altyd 12 februari 2016. Like ons Facebook page. Dis op internet. Dis die Facebook, ja, vir die ou mense. Vir ou mense, dis daar met die F, Facebook, like ons Facebook page. En dan is daar Twitter. Tweet, ja. Jy tweet op Twitter by, dis daar, wat het jy dit genoem? Absterkie. At, vir altyd film. Vir altyd film. Vir altyd, amper sê hashtag nou. Nee, hashtag is die ding. Dis hashtag. Hashtag. Nee, dis nie dit nie. At, die opsterkie, at. Okay, en ek weet nie wat die hashtag voor is nie. Hashtag liefde. Ek weet nog steeds nie, wat is een hashtag? Okay. Ek weet raar, dit is Twitter.